Die sirene van 'n polisiemotor wat voor 'n vragmotor ry, stel klankgolwe met frekwensie F vry. Albei voertuie beweeg teen dieselfde konstante snelheid. Die frekwensie van die klank wat deur die bestuurder van die vragmotor gehoor word is? Die korrekte antwoord is A, F. Die frekwensie van die sirene is Fs en die frekwensie wat waargeneem word is FL. Net so weet ons dan dat die snelheid waarteen die polisiemotor beweeg is Vs en die snelheid waarteen die vragmotor beweeg is VL. Maar hierdie twee waardes is gelyk aan mekaar in hierdie vraag. So as ons dan kyk na ons breuk, V gaan gelyk wees aan V en VL en VS is dieselfde waarde en omdat dit in dieselfde rigting is, gaan dit dieselfde teken hê. So hierdie breuk is gelyk aan 1, wat beteken dat die frekwensie wat waargeneem word is gelyk aan die frekwensie van die sirene. So omdat die snelhede van hierdie twee voertuie gelyk is aan mekaar, gaan die frekwensie van die sirene gelyk wees aan die frekwensie wat waargeneem word deur die bestuurder van die vragmotor. In 'n scenario waar die twee voertuie dus teen dieselfde snelheid beweeg, gaan die frekwensie van die sirene en die frekwensie wat waargeneem word presies dieselfde wees. En in hierdie geval is dit A.